Oefening 5.8 op bladsy 180 is 'n uitstekende vraag waar ons na al drie die verskillende voorraadwaardasie metodes gaan kyk, die spesifieke identifikasie metode, die geweegde gemiddelde metode en die eerste in eerste uit metode. Die vraag bestaan uit twee dele. Die eerste deel, Parkmotors. Nou Parkmotors verkoop tweedehandse motors en hulle gebruik die spesifieke identifikasie metode om voorraad te waardeer. Nou, ek dink dit behoort logies te wees dat as mens motors verkoop of groot artikels wat uniek is, dan gaan jy presies weet wat elkeen gekos het, jy gaan presies weet wanneer elkeen verkoop is en wat oorgebly het. Die vraag vra, bereken die volgende. In die eerste plek die waarde van die handelsvoorraad op 28 Februarie 2016. Nou hier sal ons natuurlik dadelik gaan kyk wanneer ons die inligting bestudeer, watter motors het oorgebly. Die bruto wins verdien gedurende Februarie 2016. Ons kyk na die verkooppryse van die motors wat wel verkoop is, minus hulle kospryse en so bereken ons die bruto wins. 5.8.2 verduidelik waarom dit na jou mening onredelik sou wees om voorraaditems volgens die eerste in eerste uit metode of die geweegde gemiddelde metode te waardeer. Nou ons het al so 'n bietjie daaroor gesels, as jy motors verkoop, kan jy nie bloot sê, dit wat eerste inkom word eerste verkoop, dit wil sê die laastes wat ingekom het is die waarde van die slotvoorraad nie, en nog erger, geweegde gemiddeld, om sommer 'n gemiddelde prys van alle motors te kry, dit sal nooit werk nie, hierdie is groot, unieke items. Net die teenoorgestelde, 5.8.3, verduidelik waarom dit vir ander ondernemings so supermarkte weer onredelik sou wees om die spesifieke identifikasie metode te gebruik. Onthou hulle verkoop duisende van dieselfde items. Die pryse verskil baie min. Daarom om elke blikkie ertjies te gaan kyk spesifiek watter een is nou verkoop, dit sal nie werk nie. Laaste vraag, Parkmotors wil nie hê dat die kospryse van voorraaditems aan almal bekend moet wees nie. Watter metodes kan gebruik word om dit geheim te hou? Nou natuurlik kan jy dit as 'n kospryskode, geheime kospryskode wys of 'n streepieskode. Jy kan dalk 'n katalogus hê wat jy in die besigheid bære ergens waar jy kan gaan opkyk wat die kospryse is of dit op 'n aparte rekenaarstelsel hou. Ons sal nou daaroor gesels. Kom ons kyk na die inligting. In die eerste plek die voorraadrekord. Daar kan jy sien slegs 4 voertuie. Eerste voertuig is 'n rooi Kia Sportage, gekoop vir 220.000 en hulle wil hom verkoop vir 319.000. Die tweede een is 'n wit Nissan Pathfinder, hy's aangekoop vir 180.000, hulle wil hom verkoop vir 260.000. Dan die derde een is 'n silwer Toyota Corolla, aangekoop vir 178.000, hulle wil hom verkoop vir 240.000. En dan hulle vierde voorraaditem, 'n blou Mercedes ML500, aangekoop vir 350.000, hulle wil hom verkoop vir 460.000. So dis hulle 4 voorraaditems. Nou word daar vir ons sê by punt 2, slegs items 2 en 4 is gedurende die jaar verkoop. So die wit Nissan Pathfinder en die blou Mercedes ML is toe verkoop. Die rooi Kia en die silwer Toyota het oorgebly. Daarom as die eerste vraag vra, wat is die waarde van die handelsvoorraad wat oorgebly het, dan gaan ons bloot sê die rooi Kia van 220.000, die silwer Toyota van 178.000 en dit bymekaar tel. Daar sien jy dit. Die rooi Kia van 220.000 plus daardie silwer Toyota Corolla van 178.000, so die waarde 398.000. Die tweede vraag vra nou, wat is die bruto wins verdien vir Februarie? Nou die bruto wins sal die 260.000 verkoopprys minus die 180.000 kosprys van die Nissan wees en die 460.000 verkoopprys minus die 350 kosprys van die Mercedes. Daarom kom ons gaan kyk, dit is die verkope minus die koste van verkope en die verkope was gewees die 260.000 plus die 460.000, trek af die kosprys van daardie twee voertuie 180.000 plus 350.000 en dit gee vir jou 'n bruto wins van 190.000. Redelik eenvoudig, spesifieke identifikasiemetode. Die volgende vraag verduidelik waarom dit onredelik sou wees om voorraaditems volgens die eerste in eerste uit metode of die geweegde gemiddelde metode te waardeer. Nou ons het reeds hieroor gesels. Hierdie besigheid verkoop unieke items wat baie van mekaar verskil ten opsigte van prys en karakter. Dit sou onrealisties wees
om motors te waardeer op grond van die laaste items wat gekoop is of die geweegte gemiddeld, want die kospryse verskil baie. Hulle verkoop unieke items, dit verskil baie van mekaar ten op son prys en karakter. Dit is mos onrealisties om motors te waardeer op grond van die laaste items gekoop of die geweegte gemiddeld. Hoekom? Want die kospryse verskil hemelsbreed. Verder kan jy ook kyk na die aantal wat hulle verkoop. Hulle verkoop lae volumes van hierdie groot artikels, wat dit natuurlik maklik maak om die spesifieke koste van elke motor te identifiseer as gevolg van hierdie lae volumes wat hulle verkoop. Die teenoorgestelde hiervan verduidelik waarom dit vir ander ondernemings so supermarkte weer onredelik sou wees om die spesifieke identifikasiemetode te gebruik. Nou waar hierdie motorhandelaar min van groot items verkoop, die teenoorgestelde daarvan, supermarkte verkoop baie soortgelyke items teen soortgelyke pryse. Die kosprys kan daagliks verskil en die artikels word almal saam op die rakke geplaas. Die klante kan enige item eers koop. Dit is dus moeilik om 'n spesifieke prys aan 'n spesifieke produk te koppel. So belangrik, hulle verkoop baie van soortgelyke items, die pryse is baie dieselfde. Kospryse kan daagliks verskil. Die artikels word alles op die rakke geplaas, die klante kan enige item eers koop. Dus is dit moeilik om spesifieke pryse aan elke produk te koppel. Ons laaste vraag by die eerste deel, Parkmotors wil nie hê dat die kospryse van hulle voorraad items aan almal bekend moet wees nie. Watter metodes kan hulle gebruik om dit geheim te hou? Nou in die eerste plek kan hulle dit in 'n boek of in 'n katalogus ergens in die kantoor veilig bære en dan kan iemand net gaan opkyk as hy presies wil weet wat die kosprys is. So hou die kosprys in 'n katalogus, bewaar dit veilig in die kantoor en dan kan opgekyk word wat die kosprys is. Tweede enetjie, streepies kode as jou rekenaarstelsel toepas, toelaat of 'n geheime kostekode. Byvoorbeeld, jy kies 'n 10 letter woord, Volkswagen, waarvan daai geheime kospryskode Volkswagen 'n 10 letter woord is waarvan nie een letter dieselfde is nie. En nou sê hy, as ek dit begin nommer V as 1 en N as 0, dan kan ek enige numeriese waarde hieraan toeken. Want jy kan enige plek begin, die W kan 1 wees. 1, 2, 3, 4, 5 en dan 6, 7, 8, 9, 10 en dan skryf jy byvoorbeeld net SW en dan weet jy dis 1 en 'n 0. So 'n kodewoord en jy ken numeriese waardes toe. Ons het bietjie daarmee te doen gekry toe ons BTW gedoen het in die vorige hoofstukke. Natuurlik kan jy ook aparte produknommers aan die items toeken en dan elke item word dan aangeteken op 'n rekenaarstelsel met die spesifieke kosprys. Kom ons gaan kyk nou na die tweede deel van hierdie vraag, Parksport. Nou word ons sê Parksport verkoop hokkiestokke. Hulle gebruik die eerste uit metode, EIEI, vir alle voorraadwaardering. Nou, dit beteken die hokkiestokke wat hulle aankoop, wat eerste gekoop is, word eerste verkoop en die laastes wat aangekoop is as daar aan die einde van die jaar oorbly, sal dit in die laaste pryse wees. Nou die vraag sê 5.8.5, Parksport is nie tevrede dat die onderneming die eerste uit metode van waardasie gebruik nie. Hulle sou eerder die geweegde gemiddelde metode wou gebruik. Nou eerste uit metode moet jy baie mooi in jou pakkamer die goed pak, sodat die eerstes wat gekoop is eerst op die rakke kom, dit wat laaste gekoop is nie op die rakke verskyn nou al nie. Die geweegde gemiddeld is 'n baie makliker en eenvoudige metode, want soos jy goed koop kan dit maar net rakke toe gaan. Jy gee nie regtig om watter eerste verkoop word nie. Die nodige berekening is volgens beide metodes gedoen. Dis nou die berekening van die koste van verkope, die bruto wins en die waarde van die slotvoorraad. Onthou nou, jy kan 'n oefening kry waar die pryse van die aankope gegee is, die beginvoorraad ook, en dan moet jy self die waarde van die slotvoorraad bepaal. Dis belangrik jy dit self kan doen. Self dan die koste van verkoop bepaal deur te sê beginvoorraad plus aankoop minus jou slotvoorraad en self die bruto wins deur verkoop minus koste van verkoop. Maar hier is dit reeds vir jou gedoen. Nou kyk, interessant. Die koste van verkope, of kom ons begin onder. Die waarde van die slotvoorraad volgens die eerste uit metode, 19.200. Maar die waarde van die slotvoorraad
Volgens die geweegde gemiddelde metode 18.256. Nou hierdie moet klaar vir jou sê, as die waarde van die slotvoorraad volgens die eerste in eerste uit metode hoër is, dan wys ons die slotvoorraad teen die laaste pryse wat daarvoor betaal is. Dit wil sê, die aankooppryse het gestyg. En nou behoort die volgende vir jou logies te wees. As die waarde van die slotvoorraad hoër is, dan gaan ons meer slotvoorraad aftrek om my koste van verkoop te bereken. So dan gaan die koste van verkoop minder wees. As die waarde van die slotvoorraad soos in geweegde gemiddelde metode minder is, gaan ek minder aftrek as slotvoorraad, daarom sal die koste van verkope meer wees. En nou, as die koste van verkope minder is wat ek aftrek, dan gaan my bruto wins natuurlik meer wees. In hierdie geval, as die koste van verkope minder is wat ek aftrek, dan sal die dan sal die bruto wins natuurlik in hierdie geval minder wees. Nou kom ons gaan dit nou baie mooi bespreek. Hulle nader jou vir advies, lewer kommentaar oor die volgende. In die eerste plek, die verskil wat die twee metodes aan die finansiële state sal maak. Hier gaan ons moet sê, in die balansstaat gaan die waarde van die slotvoorraad volgens die eerste in eerste uit metode hoër wees. In die inkomste staat sal die koste van verkope volgens die eerste in eerste uit metode minder wees en dus sal die bruto wins in die inkomste staat weer meer wees. Ons gaan dit nou neerskryf. Natuurlik die redes waarom hierdie syfers verskil. Dit gaan oor die aankooppryse wat gestyg het. Daarom is die waarde van die slotvoorraad by eerste in eerste uit metode hoër. As jy die geweegde gemiddeld gebruik het, het jy reeds hierdie hoër kospryse ook in berekening gebring. En dan sal die waarde van die slotvoorraad die goedkoper en die duurder items insluit en dit sal minder wees. Laastens adviseer hulle oor die kwessie of die voorraadwaarderingsmetode moet verander of nie. Nou, ons kan nie regtig 'n mening gee nie. Jy weet, jy mag nie sommer net bloot verander om die winste te laat meer lyk nie. Hierdie verskil sal moet realisties wees. Die waarde wat jy hier wys, moet die mees realistiese waarde wees. Nou kom ons kyk, eerstens, wat is die verskil tussen die twee metodes, of wat doen die twee metodes aan die finansiële state? In die eerste plek, die waarde van die slotvoorraad in die balansstaat sal meer wees volgens die eerste in eerste uit metode. So in die balansstaat, die voorraad wat jy op die gesig van die balansstaat wys, waarde van die slotvoorraad sal meer wees volgens die eerste in eerste uit metode. En dit sal dan die effek wees. Dit sal tot gevolg hê dat die koste van verkope minder sal wees in die inkomste staat. En natuurlik as die koste van verkoop minder is, die bruto wins in die inkomste staat sal meer wees. Dit is as die eerste in eerste uit metode gebruik word. Nou wat is die redes vir hierdie verskil? Natuurlik moes jy self verstaan het, die pryse van produkte wat jy aankoop, het gedurende die jaar toegeneem. Volgens die eerste in eerste uit metode word slotvoorraad mos teen die laaste pryse wat betaal is aangetoon. So die pryse van die produkte het gedurende die jaar toegeneem. As ons die eerste in eerste uit metode gebruik, word die slotvoorraadse waarde teen die laaste pryse aangetoon. Bruto wins sal dus by die eerste in eerste uit metode hoër wees aangesien die goedkoper produkte eerste verkoop is. Die duurprodukte is wat oorgebly het. By die geweegde gemiddelde metode is die duurder aankooppryse reeds in berekening gebring. Dus die bruto wins sal hoër wees. Hoekom? Aangesien die goedkoper produkte by die eerste in eerste uit metode eerste verkoop is. By die geweegde gemiddelde metode het ons al reeds die duurder aankooppryse ook in berekening gebring. Nou die advies om te verander of nie, daar sien jy dit. Ons kan nie regtig 'n mening gee, ja of nee nie. Dis sal jy ja of nee kan skryf, maar jy moet dit kan motiveer. Daar kan nie sommer elke jaar verander word, bloot net om winste beter te laat vertoon nie.
volgens die omsigtigheidsbeginsel, hierdie is belangrik, die waarde van die slotvoorraad moet volgens die omsigtigheidsbeginsel die mees realistiese waarde in die balansstaat weergee. So verwys daar die waarde volgens die omsigtigheidsbeginsel moet die mees realistiese waarde in die balansstaat aantoon. Baie belangrik dat jy verstaan wat die effek van die stygings in pryse sal wees op die waardasie volgens die eerste uit metode en die gewegte middelmetode, wat die effek dus daarvan op koste van verkope sal wees en die effek op die bruto wins. Baie goeie voorbeeld van al 3 waardasiemetodes, die spesifieke identifikasiemetode, lekker maklik en eenvoudig, jy kyk presies wat items is oor, en dan die eerste uit metode waar die laaste items oorgebly het, nog nie verkoop is nie, en geweegde gemiddeld waar alle aankooppryse reeds in berekening gebring is.